Hallo julle. Dankie dat jy weer inskakel. Nou ek sit in bestuur en ek sit die kamera daar neer en ek wil met jou praat 'n oomblik. Nou hierdie week gaan ek saam met pastore en ons gaan ergens in die bos wees waar daar nie wifi kan wees nie. So ek kan nie die video's uitstuur nie. So ek gaan 'n breek vat hierdie week. Maar ek neem doelbewus intentioneel het ek hierdie video in die kar afgeneem. Nou jy het emosies binne in jou. Jy's geskape net soos God. God is ook 'n emosionele wese. Hy raak ook kwaad. Hy het ook ontsteld. Hy's ook jammer en hy het mense innig jammer gekry en dan het hy iets vir hulle gedoen. Maar hy's 100% in beheer van sy emosies. So jy kan nie net kom en sê jammer, ek dis hoe ek voel en dis wie ek is en ek gaan so maak soos ek lus voel nie. Nee. God het emosies binne in jou gesit wat jy moet beheer. Net soos ek hierdie kar moet bestuur. Ek moet nou by die stopstraat stop, ek moet vir 'n ander kar wag, iemand wat oor die pad loop. Ek kan nie net maak wat ek wil nie. Dit wat ek binne in hierdie kar gaan doen, hoe ek met die stuurwiel werk, die ratte werk, het 'n invloed van dit wat buite my gaan gebeur. So jy moet besef, jy het emosies binne in jou. En jy moet dit beheer. Jy kan nie net wil maak wat jy wil en doen wat jy wil nie. Nou skyn die son net mooi so op die kamera. Maar dalk is dit 'n teken dat God met jou wil praat en sê luister, God het iets binne in jou gesit. En net so lyk ons partykeer skyn God van buite af binne in ons en hy wil met ons praat, hy wil met ons deel, hy wil sê, maar hoorie, ek wil jou help, hy het sy gees vir ons gegee om ons te help, die Heilige Gees. Nou wil ek jou raad gee die week, wil jy nie elke oggend opstaan, dan sê jy, Jesus help my, Heilige Gees help my, het die Vader gevra om die Heilige Gees te stuur om ons te help. So ek kan vra, Heilige Gees, kom werk binne in my. Heilige Gees, kom help my asseblief. En die tweede ding is dat jy kan luister vir die Heilige Gees. Jy kan gelei word deur die Heilige Gees. Moenie gelei word deur jou emosies nie. Moenie gelei word deur dinge wat hier binne in jou gebeur en jy sê ek kan dit nie help nie. As jy gelei word deur jou emosies en jy doen wat die vlees sê, dan kan jy nie vir die Here luister nie, dan kan jy nie doen wat God sê nie. Die Bybel sê, as jy kwaad word, doen jy nie wat God sê nie. So dis geweldig belangrik, dat jy moet luister vir die Heilige Gees, vir die leiding van die Heilige Gees, en te doen wat God sê. En dan belangrik is, kry God se woord binne in jou. Onthou wat Spirit and Life, Johannes 6:63, hy sê, dat die woorde wat ek spreek, bring vir julle vrede. Die woorde wat ek spreek, kom van die Gees en gee lewe. So as jy God se woord vat, en jy sorg dat God se woord in my inkom, dan kan God se woord van binne na buite iets doen, van binne 'n verskil maak, hier binne in jou lewe. Nou moet ek die knoppie druk om die hek oop te maak. Maar binne in jou lewe, dan vra ek vir jou, laat toe dat God se woord in jou werk. Dit beteken, jy moet God se woord leer, jy moet God se woord bestudeer, jy moet God se woord memoriseer. Want die woord van die Here is gees en lewe. Laat God binne in jou werk, sodat die gees van God 'n verskil in jou lewe kan maak. Wil jy nie hierdie week toelaat dat God so bietjie jou emosies beheer, jou gevoelens beheer. En weet jy, alles wat jy dink is nie reg nie. Alles wat jy voel is ook nie reg nie. Alles wat jy doen is ook nie reg nie. So jy moet na jouself kyk en sê, maar wat dink ek en wat voel ek? Wat is hier in my lewe wat ek reg moet hanteer? En as jy dit reg leef van hier binne-in, dan buitentoe sien mense, buite maak dit 'n verskil. So hierdie week vat ek 'n breek en ek wil sê dankie dat jy altyd inskakel. En ek gaan Vrydag weer vir jou 'n video stuur want ek is op 'n plek waar daar nie internet is nie. So dankie, jy's a great blessing. Dankie dat jy toelaat dat die Heilige Gees verandering in jou lewe kan bring. Jy's a blessing.